Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige sonoggend. Regtig mooi oggend by ons nadat 'n paar druppels deur die nag geval het. Ons nooi jou ook na ons eredienste vandag. Ons erediens vanoggend 8:00 hier in Wenen. Is baie welkom en dan ook natuurlik ons erediens 10:00 in Mooirivier. Ons gaan voort met Handelinge. Nou is by Handelinge 6. Maar in die dag, toe die aantal disciples al hoe meer geword het, het 'n gemor onder die Helleniste teen die Hebreërs ontstaan, omdat hulle weduwees in die daaglikse versorging oor die hoof gesien word. Die 12 het daarop die hele groep disciples by mekaar geroep en gesê, "Dis nie goed dat ons die woord van God verwaarloos om by die tafels dienste te verrig nie. Broers, soek dan 7 mans onder julle van goeie getuies en vol van die gees en van wysheid wat vir ons hierdie taak kan wat ons vir hierdie taak kan aanstel en ons sal ons dan toelê op gebed en die bediening van die woord." Die voorstel het by die hele groep byval gevind en hulle het vir Stefanus volg om geloof en die Heilige Gees en ook Filippus, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas en Nikolaas, 'n proseliet uit Antiochie gekies. Hulle het hierdie manne aan die apostels voorgestel en die apostels het vir hulle gebid en hulle die hande opgelê. En die woord van God het versprei en die aantal disciples in Jerusalem het aansienlik vermeerder en 'n groot menigte priesters het aan die geloof gehoorsaam geword. So, vriende, ja, wat gebeur hier? Die groep gelowiges groei en is wonderlik dat die gelowiges word hier almal disippels genoem. Is volgelinge van Jesus. Maar die groep raak te groot sodat die apostels regtig nie by alles kan uitkom nie. En die belangrikheid is dat die weduwees mag nie afgeskeep word nie. En daarom lees ons wat nou gebeur. Daar word 'n groep manne gekies en hulle word hierdie taak opgelê. So wat hoor ons hier? Die mooi ding dat elkeen van ons het 'n spesifieke taak in die gemeenskap van die gelowiges. Elkeen van ons het 'n taak in die kerk. Dis nodig dat elkeen van ons help om dit te laat werk. Heere almagtige God, sal ek vir u baie dankie sê vir hierdie teks. Ja Heere, dankie dat ons dit mag lees en ja Heere, dankie dat u vandag nog mans en vrouens afsonder om u werk hier op aarde te doen. Ons eer u daarvoor in die naam van ons Heere Jesus Christus. Amen. Vriende, baie dankie en mag u baie mooi en 'n geseënde Sondag hê.